Die swaardmoordenaar van Krugersdorp, Morné Harmse, is onlangs op parool vrygelaat. Maar daar is baie vrae oor sy geestesgesondheid en die besluit om hom 7 jaar vroeër vry te laat. Die departement van Korrektiewe Dienste hou egter voet by stuk dat hy nie 'n gevaar vir die samelewing inhou nie. Morné Harmse het in 2008 'n medeleerling aan die Hoërtegniese Skool Nick Diederiks met 'n samurai swaard vermoor. Tydens die voorval het Harmse 'n masker van sy gunsteling musiekgroep Slipknot gedra. Die familie van die vermoorde Jacques Pretorius is geskok oor sy vrylating op parool. Glad nie, hy definitief nie enige remorse gewys of enige iets nie. Definitief, verseker. Hy is nie jammer. Een sielkundige evaluering het destijds bevind dat Harmse geskik is om verhoor te word. Maar volgens 'n verslag vir sy paroolverhoor in 2019 het sy geestesgesondheid agteruit gegaan. Die verslag het bevind dat hy hallusinasies en waan ervaar. Hy was boonop betrokke by verskeie gewelddadige voorvalle en 'n ernstige psigiatriese toestand is by hom gediagnoseer. Die verslag het ook bevind dit sou roekeloos wees om hom vry te laat. 'N betroubare bron met kennis van Harmse se jongste voorlegging aan die paroolraad sê die evaluering het nie verander nie. Die departement van korrektiewe dienste hou agtervol dit was die regte besluit. You do not just take one particular view. Let's say, do I take the social worker's view or the psychologist's view or the case management's view and say, okay, who has more substance than the other? It doesn't work that way. You ought to look at everything in its entirety and then make a decision. Well, ek dink verseker hy is nog 'n gevaar vir die samelewing. En ek het ook 'n verslag gesien van 'n psigiater wat gesê het dat hy vreeslik manipulerend is. Die departement sê Harmse sal gemonitor word.